soen die aarde se rand, warm koffie en die TV aan. Vingers ken die knoppie trippel en sonder twyfel waarheen jy gaan. Almal verdien 'n plek in die son. Almal sing 'n nooit ontbytsake song. Who's that? What? Do you think I can post that? What do you think of that? Yeah, I think so. What do you think about your boyfriend? What do you I might be a bit jealous. think so? Is it safe still to post pictures on the internet? Well, I think the rule is if you put it on a billboard, put it on the internet. But just remember how public it is and how permanent it is. Wow, nou het julle dit. Nou gaan ek in die moeilikheid kom sekerlik en die rede hoekom ek nou hierdie foto geneem het, want natuurlik is sy 'n mooi meisie en as ek die geleentheid kry, dan doen ek dit. Maar meer belangrik is omdat ons vanoggend gesels oor sosiale media en sy is die regskenner Emma Sadleir wat vanoggend saam met ons gaan kuier. Welcome to you. Thank you very much. It's lovely to be here. Wonderful having you. Let me introduce you to the rest of the crew, as they say. Hello, Eloise. Hallo Davie, jy flikvloei nou so lekker. Ek kan er net voel of ons hier in die Arktiese Oseane rond Toe nou man. swem. Maar jy is gewoonlik besig om vir ons te komplimenteer. Nou is 'n ander flow daar, daai kant. As ek nie 'n pragtige seentjie gehad het, was ek nou baie doen. Maar ons gaan vir jou en Tome, namens die res van die publiek, hy behoort aan ons sal mooi seker maak hy gaan nie sy huis toe nie. Ons sake fokus is in die noordelike voorstede van Johannesburg, waar ons ateljee ook geleë is en ons wys julle 'n paar suksesvolle besighede wat hier doen. Wat sê hulle onderdraai die duiwel rond? Renet, het jy nou al 1 of 2 stoute foto's gepost? Ja, ek het 'n span kinders wat vir my dop hou. Hulle sê mamma nee. Ek het sleepte Cabernet Sauvignon vandag. Daarbey maak ek hoender met rooi wyn, naaltjies en kaneel. Dis sommer 'n melkterthoender. Kyk net nou hoekom sê ek so. Hallo langaar. Maak jy nou die dames lekker jaloers, Ja, nee? weet Ek jy. sien sommer die stoom wat daar so is. Hulle is ook maar net mens, ook maar net mens, I'm so glad you're here, want ek het hulp nodig, nee. Ek het hierdie, kom ons noem dit 'n ou toppie wat vir my foto stuur laat in die aande. Ek gaan nie enige vingers wys nie, maar van hom in sy tiervel speedootjie. Kan jy my help daarmee? Asseblief. I'll certainly try. Maar jy maar forward die Ek foto's. het Dis met al jou wat jy gepraat, doen nie net omdat ek jou een keer gekomplimenteer het daaroor daar. Ja, kom ons begin sommer dadelik met die weervoorspelling. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Ja, ons saanik nou al die hele winter lank dat die koue fronte sukkel om oor die land in te beweeg en hierdie week het die sogenaamde levy nou uiteindelik so 'n bietjie gebreek en het ons 'n paar koue fronte wat dit lekker koud gaan maak so 3 weke nadat ons die winter sonstilstand gehad het. Daar's juis 'n stelsel wat Saterdag die land nader vanuit die weste uit. Daar gaan reënbuie voorkom langs die Wes- en Suidweskus van Saterdag aand af, soos wat hierdie stelsel oor die land in beweeg. Baie koue weer wat agter die koue front instoot. Ons kan sneeu verwag oor die oorliggende gedeeltes van die Weskaap, wat goed is vir die damme se vlakke, miskien nie goed genoeg op hierdie stadium, maar ten minste help dit, maar baie koue winderige toestande wat die minimum temperature ver gaan afstoot. Nie veel aksie in die bolig nie, so hierdie buie wat langs die kusgebiede aangedui word, gaan slegs plek voorkom. Hulle gaan skraps wees. Meer belangrik is daai baie koue weer wat inspoel. Die koue front gaan vinnig oorbeweeg oor die noordooste van die land met miskolle en bewolkte toestande, soos julle kan sien. 'n Volgende stelsel wat inbeweeg oor Suid-Afrika teen Maandag. Dis nie veel kans vir toestande om te herstel oor die westelike gedeeltes van Suid-Afrika nie. Weereens koue weer wat inspoel. Kanse vir hierdie reënbuie langs die kus is nog steeds skraps en hierdie stelsel gaan soos sy voorganger vinnig beweeg tot oor Zimbabwe met gedeeltelik bewolkte en kouer toestande oor die noordooste van die land teen Woensdag. Aflandige lugvloei wat langs die Weskus van Namibië 'n maksimum temperature gaan opstoot en teen Donderdag begin toestande op te klaar met meestal sonnige weer wat verwag word, maar wel baie koud in die aande en in die vroeë oggende. Kom ons kyk na die temperature oor die volgende 48 uur. Meestal sonnig oor die noordooste van die land. Aanvanklik matig voordat daai koue fronte oorbeweeg, maar jy kan sien van Sondag af begin dit kouer te raak oor Gauteng, Johannesburg 5 en 17 Vryheid wat onder vriespunt gaan daal. Gedeeltelik bewolkte toestande oor feitelik die hele KwaZulu-Natal, sonnig oor die Vrystaat, Bethlehem wat wel miskolle kan verwag Sondag met 'n minimum van -3, so ook vir Bloemfontein.
Bewolkte toestande oor Port Elizabeth en Graamsstad. 10 en 20 wat voorspel word vir Graamsstad Saterdag. -2 en 15 vir Kraddock Sondag. Jy kan sien, soos wat die koue front oorbeweeg, gaan die temperature heelwat daal. Saterdag daai reënbui wat in die aand oor Kaapstad in beweeg 11 en 18 wat voorspel word. George 6 en 15 vir Sondag. Beaufort Wes en Kalvinia wat beide onder vriespunt gaan daal. Bewolkte toestande oor Walvis Bay Saterdag, meestal sonnig oor die res van Namibië en die Noord-Kaap. Abington 1 en 16 wat voorspel word vir Sondag. Kimberley wat weer eens een van daai plekke gaan wees wat onder vriespunt gaan daal. Sekere gedeeltes wat ook swart ryp gaan kry hierdie naweek, so wees maar net voorberei. Oor na Dawie met die ekonomiese nuus. Regent Business School vir bekostigbare kwaliteit privaat hoër onderrig. Registrasie is nou oop. Trotse borg van Dawie se ekonomiese nuus. Ons mode-minister, die minister van Finansies, het hierdie afgelope week sy 14-punt plan bekend gemaak om die ekonomie aan die gang te kry. Nou onthou die Suid-Afrikaanse ekonomie tot die eerste kwartaal is ons eintlik in 'n resessie, dinge wil nie in die gang kom nie. En ek is bevrees selfs al is ons uit die resessie gaan hierdie ekonomie nog steeds nie groei nie en dit gaan vir lank nie groei nie. So hy het nou 'n lang lys van planne en goeders wat moet gebeur en hy raak die meeste van die belangrikste goeders aan. Miskien een of twee positiewe goeders. Een daarvan is sekerlik dat hy tydraamwerk stel of 'n tydbeperking plaas en elkeen van die ministers of 'n klomp ministers is verantwoordelik vir spesifieke goeders, maar ek is bevrees hy gaan nie glad nie ver genoeg nie. Ons weet almal, maak nie saak in elk geval wat 'n plan jy het nie. Die werklike groot probleem in die land is daardie groot olifant wat begin met 'n Z wat in die kamer vol staan. En as ons voordat ons nie ons politieke probleme oplos nie, ek bevrees gaan die ekonomiese probleme ook nie opgelos word nie. Maar selfs al word die politieke probleme opgelos, wat ek nou maar oor twyfel, dan is daar 'n klomp dinge wat gedoen moet word in terme van die Suid-Afrikaanse ekonomie. En die minister gaan nie glad nie ver genoeg om hierdie spesifieke probleme aan te spreek nie. Een daarvan is hy ontwyk voortdurend daai vraag oor privatisering. Hy gee dit 'n ander naam en hy praat van privaat sektor deelname in hierdie goeders, maar as ek 'n privaat sektor maatskappy is, daar geen manier hoe ek 'n minderheidsaandele belang gaan bekom in een van die staatsbeheerde organisasies nie, want die hele spul is vrot. Hulle word uiters swak bestuur en hulle finansies is in 'n totale toestand. So ek gaan nie 10% van SAL koop byvoorbeeld nie, en ek weet dat Zuma gaan die volgende voorsitter van SAL byvoorbeeld aanstel nie. Dan is daar 'n paar dinge, die minister het onder andere spesifiek verwys na Eskom. Nou Eskom is 'n totale gemors. Eskom gaan byvoorbeeld 'n paar 100 miljard rand kos net om weer 'n keer aan die gang te kom en die skade wat aangerig is in Eskom en in die res van die staatsbeheerde organisasies is absoluut onbeskryflik. Maar die grootste en die belangrikste enkele ding het die minister glad nie aangespreek nie. Hy het nou wel een van die ministers opdrag gegee om met die staatsamptenare te gesels oor hulle komende verhoging, maar die probleem is, ons het te veel staatsamptenare en er word hopeloos te veel betaal. Nou dit beteken, ons kan nie die salarisverhogings vir die staatsamptenare gee wat hulle die afgelope tyd aan gewoond was nie, en hoe gaan jy dit polities verkoop? Dis die probleem, ons het 'n politieke probleem. En dan is dit 'n lang arm weer terug met die landbousake. Neem die volgende stap. Maak van jou werk 'n beroep. Registreer by Regent Business School vir 'n graad, diploma of tersiêre onderrigprogram. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsake is 'n landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. In vandag se landbounuus, skaliegasplanne kry sterk teenkante, moeilike toestande in die suiwelbedryf, 'n finansiële hupstoot vir landelike veiligheid en 'n nuwe korporatiewe lid by Agri SA. Agri SA sê dat hy nie hidroliese breking vir skaliegasontginning in die Karoo en in ander dele van die land kan ondersteun nie. Volgens die president van die organisasie, Johannes Müller, is hulle bekommerd oor die effek wat die onkonvensionele eksplorasie en produksietegnieke op watervoorsiening en die omgewing sal hê. Melk SA het kommer uitgespreek oor die feit dat produksiegroei in die suiwelbedryf moontlik deur moeilike produksietoestande en veesiektes gestuit kan word. Die organisasie sê intensiewe melkprodusente se marges sal wel deur die laer graanprys verhoog word, maar produsente aan die kus se groei sal weens die koste van refoer beperk word. Agri Noordwes se landelike veiligheidsinisiatiewe het onlangs 'n R25.000 hupstoot van die landboumaatskappy NWK ontvang. Die skenking sal in die belang van produsente in die Noordwes-provinsie aangewend word. Dit volg nadat 5 produsente die afgelope 3 maande weens plaasaanvalle in die provinsie gesterf het.
'n nuwe korporatiewe lid is onlangs by Agri SA verwelkom. Die bekende Pro-Agri Forum bestaan uit 'n groep megaboere wat ontwikkelende boere deur middel van vaardigheidsontwikkeling en kennisoordrag bemagtig. Charles Senekal, 'n lid van die forum, sê hulle is opgewonde oor die nuwe vennootskap. Hierna gesels Dawie met Ross Collett, bestuurende direkteur van Case Construction, ook 'n groot rolspeler in die landboubedryf. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Northmec, die staal in jou strategie. Trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Ross Collett, hy is die bestuurende direkteur van Case Construction. Ross, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie, baie dankie. Lekker om jy hier te hê. Ek wil net eers mooi verstaan dat ek nou alles reg verstaan, want Case Constructie is deel van die CEG groep, Dis hy. wat ook deel vorm van die Invicta Holdings. Yes. Nou vertel my meer van die besigheid. Alright, Invicta Holdings is die is bo. CEG is een van die takke of een van die arms van Invicta. Nou binne CEG se Case Constructie. Daar's verskillende brands wat ons doen, maar Case is een. En jy's nou hierso as 'n namens Case. Daar's hy, net Case. Ek werk net daar. Nou maar watter tipe produkte vorm deel van Case Constructie? Ons doen net konstruksie, so dis backhoes of TLB's, skidsteelloaders, telehandlers, padskrapers of motorgraders, laaigrawe of wheelloaders en hydraulic excavators. Dis wat ons inbring. So julle bring dit in of verkoop julle dit, verhuur julle dit, wat doen julle? Nee, net verkoop. So is dit 'n spesifieke industrie of? Daar's baie Dawie. Ons doen van die klein konstruksiemaatskappye tot groot myners. Ons vul almal in. Ons pas by almal in. Alright, so nou julle Case Constructie is nou dis julle 175 bestaan jaar. Dis dit waar. Dis waar. So ou maatskappy aan. Nou en julle het 'n spesiale aanbod blykbaar. Vertel my daarvan. Ons het die Case 570T, dis nou die India Spec TLB en vir 'n tydperk gaan ons daai masjien hardloop op 699,000 flat. So dit gaan uit na al ons konstruksieoutjies, dit gaan uit na die boere. Alle marke kan hy offer vat deur ons takke landwyd. 699,000. En waarvoor staan TLB? Ek het altyd gewonder hoe staan. Tractor, loader, backhoe. Wel, okay, en mense kan dit vir 'n klomp goeders gebruik. Gate grawe, slote grawe, die hele ou lot. Net wat jy wil. Ja, dis een van daai masjiene wat alles kan doen. Ja, ek sien baie keer mense dit word oral gebruik omtrent in elke bedryf waar mense met grond te doen het of wat ook al. Ek dink as 'n mens 'n konstruksiemaatskappy het hy iewers 'n TLB. 'n TLB ernstig. Wat se spesifieke marksektore bedien julle? Ons doen maar soos wat ek voorheen gesê het, 'n bietjie van alles. Ek meen van 'n plumber wat nou pype wil insit tot en met daai groot myners, developers, siviele kontrakteurs, bulk earthworks. So ons pas by almal in. Jy weet, dis meer hulle soek 'n masjien om 'n job te doen en dis wat ons voorgee. Ek wil nou een van hierdie TLB's by jou gaan koop nou vir R699,000 op jou spesiale aanbieding. Mooi. Maar ek wil nou weet hoe werk jou netwerk? Waar kan ek een gaan kry? Waartoe kan ek gaan om een te gaan koop? En ek wil weet as hierdie ding nou 'n pypbars of wat ook al, wie gaan vir my help? Alright. Ons is landwyd. As Case Constructie het ons takke in Isando, Kaapstad, Port Elizabeth en Durban. Boor dit is ons daar met Northmec is een van ons sustermaatskappye en met hulle netwerk van takke kan jy ook daar gaan. So ons is landwyd Dawie. Daar's seker ek dink is in die omgewing wat 70 of 80 takke waar jy kan bel. Maar bel my gerus ek sou uithelp. So ek gaan kyk maar net in gewone plekke, soek op die internet en soek julle kontakbesonderhede. Bel jou en kyk waar die naaste is en bring my TLB. Daar sê en al die takke gee ook soos daai after sale service. Nou dis wat ek wil, is dit. So ek gaan bel ek jou ou en ek sê ek het 'n probleem met dit en dat en dan is daar mense wat weet hoe werk goed om my te kom help. Absoluut. Ons het 'n volle tegniese span. Hulle is bakkies, hulle kan op die veld werk doen, hulle kan by jou by my werkswinkels die goed doen. Parte is beskikbaar in alle omgewings. Case Constructie se Ross Collett, baie dankie dat jy by ons 'n draai kom maak het vanoggend. En ek kan nou nie wag tot die program verby is nie om my eie TLB te gaan koop. Bel my Dawie asseblief. Dankie die draai kom. Ons kyk nou na Northmec, want hy het nou net daarvan gepraat, implemente en dan is dit tyd vir my en Tim om 'n gesprek oor die nuus van die week en daar's altyd baie. Northmec Implemente, 'n afdeling van die welbekende Northmec, is die trotse invoerder en verspreider van 'n wye reeks implemente, spesifiek uitgesoek om aan elke behoefte te voldoen.
Met verskaffers uit Duitsland, Italië, Nederland, Roemenië en Brasilië wat elk markleiers op hul gebied is die boer verseker van uitstekende produkte teen bekostigbare pryse met uitstekende naverkoopediens. Northmec Implemente het 'n nasionale verspreidingsnetwerk met ongeveer 70 dienspunte, strategies geleë om die beste moontlike kundigheid en diens te verseker. Hulle maak ook gebruik van onafhanklike verspreiders en is altyd aktief besig om hulle netwerk nog verder te vergroot. Northmec Implemente is die naam om te onthou. Northmec Implemente is die staal in jou strategie. Ek weet nie wat dit is nie, maar as Timmy instap en begin al die girls so te glimlag. Ek weet nie wat dit is nie. Hallo Timmy. Hallo Davie. Jy weet wat sê hulle, wees versigtig vir Grieke wat met geskenke aankom, jy weet so. Wat sê jy van ons agbare modeminister? Jy weet, elke keer as ek daai minister as ek kom sien praat of voorpraat, dan dink ek aan 'n aanhaling. Dis aanvanklik aan Churchill toegedig, maar hy het dit nie gesê nie, is iemand anderster wat gesê het. Die lyn het gesê, an empty taxi arrived and Clement Attlee got out. So, jy weet, so van 'n leë soet, soos hulle sê in Engels, kom by die perskonferensie aan en Malusi Gigaba begin praat. Warm wind. So jy was 'n bietjie sag op hom geweest, maar regtig waar, ek meen, Ag warm jonge, al die wind. naaste, al die belangrikste goede Ja. word genoem, maar laat dit gedoen gaan word is natuurlik 'n hele ander storie. Absoluut, jy weet, ek meen, en 'n mens weet nie waar, dit lyk asof hy die hele tyd voel waar sy politieke mag lê, wat kan hy doen, wat kan hy nie sê nie, want alles vind teen die agtergrond plaas van 'n verskriklike faksiegevegte. Dis nie eers meer faksiegevegte binne in die ANC nie, dis volskaalse burgeroorlog. Ja. Broer Twis is, jy weet, hanteerbaar. Wat hierdie ouens het, ek meen, mense gaan dood, Dawie, ons maak lig daarvan en so, maar mense gaan dood. Luister, weet jy, 'n ding wat vir my nou nogal interessant is, laat nou, dis duidelik as ten minste twee kampe, daar seker meer as twee kampe, Ja. maar dit lyk my 'n paar ouens spring maar oor die draad so elke nou en dan. Almal sit en kyk nou, jy weet, almal sit en kyk nou, watter perd kom voor, en voordat hulle by die wenstreep kom, waar kan ek gou-gou 'n geldjie opsit, miskien wen my perd. So dis wat nou gaan gebeur. Baie goed gaan gebeur. In die tussentyd die hele land tot stilstand gekom. Snaakse goed gebeur, allerlei snaakse dinge. Hierdie afgelope week het ons gesien hoe die openbare beskermer heeltemal, ek meen, mense kan net sê, dit is, soos hulle sê, van sekere rekenaars waarvan die programmatuur verkeerd is, garbage in, garbage out, jy weet. Het sy gegaan en gesê sy gaan nie die president, of liewer die aansoek van die parlement, van die minister van die einste Gigaba en van 'n klomp ander oor haar aanbeveling oor die mandaat van die Reservebank uit die bloute uit, laat in die aand, altyd laat in die aand, kom sy en sy gaan dit nie teenstaan nie. So laat ons nou mooi aanbeveling. Sy het 'n aanbeveling gemaak. Ander mense staan dit teen en sy sê maar dis fyn, dis fyn, ja, is reg. So hoekom, en dan sê sy op grond van regsadvies. Hoekom het sy nie die regsadvies reg van die begin af ingewin nie? Want as sy die regsadvies ingewin het, sou hulle vir haar gesê het, 'n eerstejaar regstudent sou vir haar gesê het, wat jy aanbeveel kan jy nie doen nie, dit kan nie gebeur nie. It's a stupid idee. Dis reg, ja. Ja. Toe kom Tusa nou, jy weet, sy kry nou baie raas en moeilikheid oor daai ding en so. Toe kondig sy aan in 'n ewe verrassende stap. Kyk, die vorige openbare beskermer, Thuli Madonsela, het 'n aanbeveling gemaak wat gesê daar moet 'n ondersoek kom na staatskaping. Zuma mag nie die regter aanstel nie, die hoofregter moet die ding aanstel. Ja. Hy vat dit op hersiening. Zuma nou. Dis reg, jy weet. Sy het gesê aanvanklik toe sy ingekom het sy gesê sy gaan nie daai hersieningsaansoek van hom teenstaan nie. Toe dieselfde dag, 6 ure later, nadat sy hierdie bolle makiesie gegooi het, toe gooi sy nog 'n bolle makiesie en sê nee, sy gaan dit nou opponeer. Jy weet, so ek dink die ouens aan die Zuma kamp, jy weet, wat nou aan gedink het, maar sy is aan ons kant, jy weet, sy druk en skiet in dieselfde rigting as ons. Hulle moet sê nou, maar wat gaan nou hier aan? Ek dink almal is nou ontevrede met haar. Luister, met ander woorde, sy was eers in die Zuma draad en het sy oorgespring, nou sy in 'n ander draad. Ja, dis vermoedelik so, niemand weet presies. Ek dink hier was dalk 'n Damascus ondervinding geweest. Ag, ek weet nie, wat het Tony Leon eendag gesê, jy weet, hierdie ou was op meer Damascus, hy was op meer paaie na Damascus as die average Syrian truck driver. So, Damascus ervarings in ons politiek, jy weet, dit gebeur maar met almal. Dit is amper ons politiek is aan mekaar gesit van Damascus ervarings. En nou dit is 'n 14-punt plan. Ons moet nie lag nie, jy is heeltemal reg. Nee, is reg, ons moet Hierdie is 'n warbel en dit is 'n ramp wat hierdie land getref. Ons moet werk met wat ons het.
Die ander ding met Dawie wat ons net moet kyk, jy weet, ons die opvolgstryd binne in die ANC. Ek gaan in die volgende weke met jou nou net na daai goed kan kyk, want meneer Cyril Ramaphosa het hierdie week sy stem nog 'n bietjie verhef, hy die ding nog 'n oktaaf of 2 hoër gesit. Die ander kamp Zuma gaan dit nou nie gelate aanvaar nie. Daar gaan 'n teenreaksie wees. Ja, ons kyk maar wat die teenreaksie gewees volgende week. Genoeg vir my en jou om oor te praat vir 2 jaar. 2 jaar oor te praat en baie om oor te lag. Wat nou eintlik dit doen mense eintlik. Wat is die regte woord as mens half ironiese lag? Dis eintlik wat dit is. Ek moet baie raas vir my. Hulle. Timmy Du Plessis wat ons nuusman is van die week. En natuurlik meneer Willem Beysen wat steeds gesels oor bestuurde aandeleportefeuilles en dan se tyd vir lang arm met die nuus in die sportwêreld. Just Water, gesuiwerde water wat jou liggaam verdien, soos gerugsteun deur die Hartstigting en Beroertevereniging van Suid-Afrika. Ontbytsake se webwerf wil jou lewe makliker maak. Daarom is die kontakbesonderhede van al ons programdeelnemers wat weekliks op Ontbytsake te sien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sake Fokus. Nou, verlede week het ons gepraat oor bestuurde effekte trustfondse en vanoggend fokus ons op bestuurde aandeleportefeuilles. Nou dink so daaraan, miskien die grootste verskil tussen effekte trustportefeuilles en aandeleportefeuilles is om in 'n straat af te stap waar daar 'n klomp verskillende restaurante is. Met effekte trust koop jy 'n klein aandeeltjie in al die restaurante. Maar met 'n aandeleportefeulje gaan soek jy net die beste restaurant uit aan die straat en koop net aandele in daardie restaurant. En dit is juis hier waar die onderskeid getref word. Hoe weet jy watter restaurant is nou eintlik die beste? En slegs kundigheid met die ondersteuning van die regte stelsels en prosesse kan dit vir jou doen. En soos 'n paar weke terug genoem, kan die kundiges vir jou binnelandse en buitelandse aandeleportefeuilles bou. En as ons praat van buitelandse aandeleportefeuilles, praat ons nie van Suid-Afrikaanse randverskanste aandele nie, maar werklike aandele in maatskappye wat in die buiteland genoteer is. Dus, jy kan jou geld in die buiteland gaan belê, jy kan dit daar los, jy hoef dit nooit terug te bring Suid-Afrika toe nie, en as jy die geld daar wil gebruik, maak jy dood eenvoudig vir jou 'n bankrekening in die buiteland oop. Jy druk jou kaartjie in, trek jou ponde en jou dollars of jou euros en spandeer dit soos jy wil. Baie maklik, praat net met die regte mense. Helly Hansen is 'n Noorweegse handelsnaam wat spesifiek fokus op ekstreme buitelug sportdrag en bykomstighede. Gaan kyk op hulle Facebookblad by Helly Hansen South Africa om te sien wat hulle alles bied. Graag wil ek Frans Erasmus van SOS Help Me namens die bestuur en direksie baie dankie sê aan Kyknet en Ontbytsake dat SOS Help Me daarop kon wees. Die reaksie van die publiek, die terugvoer was fenomenaal en dit is 'n wins vir elke besigheid om op Ontbytsake te kan wees. Ons het ongeveer 20.000 mense op ons webtuiste gehad na afloop van ons eerste uitsending. Nou, Wimbledon is ongetwyfeld een van die hoogtepunte van die jaarlikse sportkalender. Arbeye in Rome, koninklikes, glanspaartjies en natuurlik die beste spelers in die wêreld in hul wit gewaad verseker dat die All England Lawn Tennis en Croquet Club die plek is om te wees elke Junie. Nou, nog 'n verskynsel wat hand aan hand gaan met Wimbledon se sogenaamde is die sogenaamde Groot 4 van mans tennis. Vanaf 2003 tot 2016 sal jy slegs die name van Federer, Nadal, Djokovic en Murray op die goue Wimbledon Cup se wennerslys vind. Maar 2017 het in 'n nagmerriejaar ontaard vir ten minste 3 van die 4 voorste manspelers die afgelope dekade. Vir die eerste keer sedert 2005 het slegs een van die 4, naamlik Federer, deurgedring na die semifinale. Djokovic en Murray is beide gekortwiek deur beserings, maar vir Nadal was dit 'n toernooi om te vergeet. Eerstens het hy sy rieme styf geloop teen Gilles Miller in 'n epiese 4de ronde stryd. Tweedens het hy heelwat moeilikheid gekry op sosiale media na die kamera hom gevang het waar hy effe lui was om 'n stukkie rommel weg te gooi in 'n asblik reg langs hom en liewers die hulp van 'n baljoggie ingespan het. En derdens het hy amper homself katswing geslaan nog voordat hy op die baan gestap het vir sy wedstryd teen Miller. Kyk 'n bietjie hierso.
bladsy les. Kyk maar altyd so 'n bietjie bo jou of daar nie 'n kusyn is as jy daai bokspringetjie doen nie. Hierna is dit tyd dat net begin met vandag se kos. First Choice se botter en bottersmeer is nie net heerlik nie, maar ook baie gesond en beskikbaar in 'n verskeidenheid groottes. Leopard Sleep Cabernet Sauvignon, heerlik saam met ryk rooi vleisgeregte soos beef bourguignon of beestert. Gelukkig kan ek nie so hoog spring en ek's ook nie so lank, ek stamp nie my kop so baie nie. Vandag maak ek hoender met naaltjies en kaneel, rooiwyn en camembert, saam met Leopard Sleep se Cabernet Sauvignon 2016. Nou hierdie wyn het heerlike vrugtegeure, rooi vrugte en dan naaltjies en kaneel is definitief 'n baie definitiewe smaak daar. En dit word veral aanbeveel by rooi vleisgeregte soos veral beestert, klassieke stowegeregte wat rooiwyn basis het soos beef bourguignon. Ook dan geregte wat naaltjies en kaneel bevat wat jy baie nageregte kry, so jy kan hom daar ook gebruik. Dit ek besluit ek gaan vandag vir ons iets doen, want in my boeke is naaltjies en hoender baie naby aan mekaar en dan natuurlik kaneel wat uit jou Marokkaanse eetkokens uitkom. So ek het nou vir ons hoenderduitjies, eintlik die hele dui saam met die boutjie aan en dan lig ek sy velletjie net lekker op en dan is ek so bevoorreg om hierdie heerlike bottertjies te hê om mee te werk. Hierdie is 'n kruiebotter. Jy kan gewone botter met kruie meng of kan jy net botter gebruik en dit druk jy dan onder die velletjie in. Nou dit gaan help dat hierdie hoender se vleisie daar binne-in lekker sappig gaar word. Ek gaan dit in die oond stowe en ek gaan spesifiek 'n bietjie van Willow Creek se parmesaan gegeurde olie gebruik om dit te geur, want ek gaan kaas bysit vir daai romerigheid. Ek het mos net nou gesê melktert, so dis kaneel en romerigheid wat bymekaar gaan kom. Die gaan nou eers oond toe en dan gaan ek dit lekker brosgaar maak terwyl daar Eloise nou eers gaan gesels met daai oulike gas van ons vandag, Emma Sadleir. Bokka, jy lyk goed vanaand, Bokka, jy lyk mooi. Bokka, gaan ons dans vanaand, ons werk die dansbaan rooi. Bokka, jy lyk goed vanaand, Bokka, jy lyk stout. We staan so 'n bietjie nader en kleed my op die boot. Skop die schoenen uit en maak die haren los. Draai my op die dansvloer rond en lei my om die bos. Druk my stewig vast en moet daar nie laat los. Bokka, jy lyk goed vanaand, Bokka, jy is my nooit. Vanaand, Bokka, jy lyk mooi. Bokka, gaan ons dans vanaand, ons werk die dansbaan rooi. Bokka, jy lyk goed vanaand, Bokka, jy lyk stout. We staan so 'n bietjie nader en kruip my op die boot. Schop die schoenen uit en maak die haren los. Draai my op die dansvloer rond en lei my om die bos. Druk my stewig vast en moet daar nie laat los. Bokka, jy lyk goed vanaand, Bokka, jy is my nooit. In die samelewing wat ons vandag in verkeer is vir my heerlik om ons gas vanoggend te verwelkom. Emma Sadleir, so lekker to have you here. Thank you for having me. So I'm going to be speaking English because obviously you don't speak any Afrikaans. I speak a little bit, but I'm afraid I might embarrass you, so I'm very grateful that you'll speak to me in English. We won't get embarrassed, don't worry, but there's such a lot of important information. I really thought let's just keep it clear and clean and make sure that the right message gets out to our viewers. Social media is phenomenal. But what are some of the pitfalls? I suppose the mantra, with great power comes great responsibility, is never more appropriate than it when it comes to social media. You know, I think we've got to start with the premise that what social media does is that it gives everyone a voice. Every single person with a smartphone has instant access to an international, public, permanent platform. And that's a terrifying prospect. The idea that I can think something and publish it for the world to see, and then I might think, oh, well, I shouldn't have said that, so I'll delete it. But once it's out there, it's out there. And from a
legal point of view, this is important because as soon as content has been seen by just one other person, as soon as what I'm saying into my phone has been seen by, whether it's a WhatsApp group of 5 people, 500 people on Facebook, 50,000 people on Twitter, as soon as it's been seen, then we treat that content from a legal point of view as if it had been published on the front page of the newspaper. So that means there's absolutely no difference in the laws that apply to what we say now on television and what you're saying on a WhatsApp group, and that's quite a scary prospect. What is very scary, a few years, well, there's been several of this, but a private message sent on a WhatsApp group by accident was then used, posted on a public platform, even worse, and this person named and shamed and broadcast. Where is the rights issue? Who's at fault? Who's to blame? Who can be prosecuted? Yeah, so there are a lot of issues around that specific case that you're talking about, around revenge pornography. But I think one of the most important things that I'm saying... It wasn't intended as revenge. It wasn't, well, it's the globular term we use when private, intimate content lands up in the wrong hands. And it was to a certain extent because there was a message that was sent on a WhatsApp group and it didn't stay within the confines of that WhatsApp group. Somebody took a screenshot and sent it on. Now, I think there are two important things to say. The first is that when I'm giving my talks, when I started out in my career, my absolute rule of thumb was if you wouldn't put it on a massive billboard next to a photograph of your face, your name, the name of the company you work for or the school you go to, then don't say it online, don't put it on social media. But I think what we've learned from a number of these cases, I'm also thinking of when Judge Mabel Jansen sent a private Facebook message. Somebody took a screenshot and that was posted all over the world. And that became a global news story. You know, I commented on Sky, CNN and BBC about that case, and rightly so, because it was a high court judge. So I think what we learn from those cases is not if you wouldn't put it on a billboard, don't put it on social media. Now the rule is if you wouldn't put it on a billboard, don't let it exist in digital format. Not inside your phone, not inside somebody else's phone, nowhere in the digital ether. And I think the primary reason for that is the screenshot. You know, the screenshot is the devil. It's as simple as that. It's changed the game. You and I could be WhatsApping each other, just the two of us in the conversation. And you think what I'm saying is hilarious. You take a screenshot, you send it on, then it gets back to the boss or to the principal, and suddenly I'm in big trouble. So there may be privacy rights against the person who shared it, but the problem is once it's out there, and you are going to be disciplined or even criminally prosecuted as a result of that content. Okay, so don't use my phone except to call you, even if it's the most advanced smartphone on the planet. Well, I think that, you know, particularly with children, I think we're far too quick to give children smartphones. There are 3 features I think we should be worried about. The first is the internet connection, the second is the screenshot, and the third is the camera, because the camera's turned us all into celebrities. Everywhere we go, we're taking pictures of ourselves, we're taking pictures of each other. We're all celebrities, and our friends and our family and our colleagues have become the paparazzi. Okay, wow. I'm going to talk a little bit later because there's a few things I want to unpack about children particularly. Sjoe, julle my kop raas nou. Ek hoop julle sin ook hou tred asseblief hierdie program gaan. Ons kyk nou na AgriFriend Equipment en dan gesels Dawie met die besturende direkteur van daar. AgriFriend is presies wat hulle naam sê, 'n vriend vir al hulle landboukliënte. Sedert 1981 lewer hulle alle soorte landboumeganisasie insette. AgriFriend Equipment se produkte sluit in heelgoedere, verkope, onderdele en dienste. Maar hulle lê klem daarop dat hulle nie in die koop- en verkoopbesigheid is nie. Hulle is bekend vir gesellige langtermynvennootskappe. AgriFriend Equipment, bekend vir hulle entrepreneursaanslag en pyk kliëntediens. Janie Lou is nou my gas en hy is die besturende direkteur van AgriFriend Equipment. Janie, goeiemôre, baie welkom. Dawie, goeiemôre. Lekker om hier te wees by julle. En hoe gaan dit met die Griek was? 100%. Ek hoop ons kan na 1911 die eerste keer Sondag die Griek was. Ag, die WP wen in die Kaap. Ek hou duime vas vir julle. Kom ons gesels. Ons is hier veronderstel om te gesels oor AgriFriend. Waar het bestaan AgriFriend? Wat is die AgriFriend groep? Dawie, AgriFriend het begin 2012 wat ek in 'n vernoot Denny Gous ou bestaande besigheid in Kimberley wat 30 jaar oud gewees het gekoop. Wat in die landbouimplemente en trekkers gewees het. Ons het daarna bygevoeg die Oos-Kaap Kraddock en die Meersdorp stakke en ons het intussen het is Douglas en Prieska bygekom en ons het Suidwes Landbou as 'n vernoot ingetrek saam met ons in die besigheid en ons het uitgebrei, ons het Suidwes Landbou se meganisasies ingekorporeer by ons alle takke, soos ons op 18 dorpe en trekkers en landbouimplemente. Julle het gewikkel, hè? Ja, Dawie, ek dink soos met alle besighede is dit een van daai stappe wat jy moet neem. As jy stil staan, gaan jy dood. Jy moet of klein wees of jy moet groei. Ja. Nou as jy na daai breë spektrum van landboumekanisasie kyk, wat het julle spesifieke hooffokus?
Ja, soos aan die besproeiingskant kyk, dink ek is hoof fokus maar besproeiingsboere se produkte vir koringmielies, pekanneute, saaklik katoen en dan in die droëland koring en mielies vir die masjinerie wat daarmee gebruik word. En maar pekanneute is mos 'n groot ding deesdae. Pekanneute is groot daar. Ons het baie huiswerk gedoen om die regte masjinerie in Amerika uit in te kry saam met ons vennote aan daai kant Drouwigleers. En ja, dit is pekanneute is 'n groot bedryf. Watter produkte verkoop julle heel beste? Ons is so 2 jaar terug aangewys as die beste krone big pack handelaar in die wêreld. So kronebalers is 'n groot fokus by ons en keistrekkers. Keistrekkers en stroopers is baie groot by ons. Landboumekanisasie, né? Dit is nou besig om, maar ek meen as jy nou praat van landboumekanisasie, kom maar eintlik 'n klomp ander dinge ook by. Maar waar gaan dit heen? Waar gaan dit eindig? Ek dink die fokus is vandag grootliks op meganisering in ons land. Ons is ver agter by die res van die wêreld rondom meganisasiemetodes, maar ons fokus dit en dit is deel van AgriFriend Equipment se strategie om vir die boer die nuutste tegnologie te bring om te sorg dat die nuutste en dat die goed gediens kan word en in stand gehou kan word. Jy sê nou ons is ver agter met die res van die wêreld. En wat byvoorbeeld in wat? Ek dink omdat handelarbeid relatief goedkoop by ons is daar nog 'n klomp produkte soos byvoorbeeld in die katoenbedryf en die pekanneutbedryf wat 'n klomp werk met die hand gedoen word wat in die res van die wêreld gemekaniseer is en alles met mekanisasie toerusting gedoen word. Met ander woorde wat jy eintlik nou maar sê is dat mense soos dit nou meer gemekaniseerd raak, hoe minder arbeid gaan nie gebruik word. Dit gaan definitief so wees daar. En is ons plase besig om al groter en groter te word? Ja, die boerdery-eenhede raak groter. As ons kyk na die besproeiingsboere en droëlandboere, die buurman se grond word maar deur die ander buurman opgekoop. Dit is wat gebeur. En dit sal net moontlik wees as jy behoorlik gemekaniseerd is, want jy kan nie 'n groter se grond beheer as jy nie beter gemekaniseerd is. Daar wees ons kyk 5-6 jaar terug was dit baie vreemd geweest vir 'n besproeiingsboer om 'n trekker van 150 kW, 200 kW te hê. Vandag is dit algemeen dat hulle dit gebruik. En dis hoekom ons op die keishandelsmerk besluit het, want jy moet vandag vir 'n besproeiingsboer groot trekkers, hoë kilowatt kan gee en groot stroopers. Janie Lou, bestuurende direkteur van AgriFriend Equipment. Baie dankie dat jy by ons draai gemaak het en alles van die beste met julle besigheid en natuurlik vir die Griekwas. Baie dankie Dawie. Nou, ons kyk nou verder wat AgriFriend alles doen en daarna die kalender en dan vind 'n langarm by Estelle van Staden uit waar sy haar volgende sake fokus gaan doen. AgriFriend Equipment se produkreeks is wyd. Dit sluit in Monosem, Duncan Planters en Robinson Hoppers, ingevoer uit Nieu-Seeland. Hulle jarelange kennis en ervaring en die opbou van 'n gevestigde kliëntebasis het gelei tot die bekendstelling van nog 2 filiale. AgriFriend Technology en AgriFriend Namibia. Verder bedryf hulle ook 'n keisagentskap en voorsien Robic and Lees produkte. AgriFriend Equipment, jou landwyse besigheidsvriend in die landbou. 'n Gratis en pret oefenkamp begin van 16 Julie tot 20 Augustus in Edenvale. Vir navraag en registrasie maak kontak met Helen of kyk op bootcampforfree.co.za. 'n Natural Horsemanship werkswinkel word gehou van 24 tot 28 Julie in Cullinan. Die kontakpersoon is Elizabeth. 'n Wildveiling vind plaas op 28 Julie by Hanley Wildlife Services in Alldays. Vir meer inligting skakel Wessel. Die FHK vereer vir Sonja Harold op 4 Augustus by die NG Gemeente Alberton Suid. As jy dit wil bywoon, skakel die kerkkantoor. Daar is 'n kunsmark van 4 tot 12 Augustus by Suidskool in Polokwane. Vir meer besonderhede maak kontak met Daleen. En laastens, die Hartklop Plaasfees word gehou op 9 Augustus by Agape Buffelspoort kampus. Vir inligting skakel die nommer op die skerm. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Een van die mooiste gedeeltes van ons land is die waterberge en een van ons opkomende fokusse gaan wees in hierdie distrik. Estelle van Staden is die gelukkige projekbestuurder wat daar gaan kuier. Baie welkom. Baie dankie Janara. So ek het nou genoem jy gaan 'n program doen oor die waterberge. Wanneer word hierdie program uitgesaai? Ek vertrek Sondag, ek gaan die bemarking Sondag begin of Maandag begin en dan dit word uitgesaai die 23ste September. Nou jy is nou in hierdie streek. Is daar net sekere besighede wat kan deelneem? Hoe werk dit? Watter besighede kan jou nader? Weet jy, ons kyk enige besighede of maatskappye, klein en medium maatskappye wat van Bella af tot by Potgietersrus. En tussenin, hulle moet my maar kontak en dan
hulle op kamera sit. Ek is jaarliks daar deur daai streek. Ek weet dinge is aan die woeker daar, so ek seker daar's baie besighede wat geïnteresseerd is. Hoe kan hulle jou kontak? Hoe kan hulle deelneem aan hierdie fokus? My kontakbesonderhede sal op die skerm verskyn. Hulle met my maak kontak, dan kom kuier ek daarso en dan bespreek ons al die verskillende opsies wat beskikbaar is. Uitstekend. Baie sterkte vir jou fokus in Baie dankie. die Waterberge, soos die Pretoriaaners sê. Kaapenaars die Waterberge, baie sterk en ons sien uit om daarna te kyk. Baie dankie. Ja, ons kyk dan na 'n lokprent van 'n nuwe fliek van der Merwe wat binnekort begin en dan is dit tyd vir lees en geniet. Die Ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Eqstra Flexi Fleet. What you doing? Doc said I should watch what I'm drinking. One hand on the beer can, other on the bright tongue. Looks good. Welkom by vandag se boekfokus en ons begin met hierdie lekker Field Guide to Succulents in Southern Africa, geskryf deur Gideon Smith, Neil Crouch en Estrella Figueiredo. Suidelike Afrika is die tuiste van die grootste en mees diverse verskeidenheid vetplante in die wêreld. Hulle kom letterlik in elke vorm en kleur en hierdie gebruiksvriendelike gids met meer as 1700 kleurfoto's in, wys ons 700 van hierdie vetplante. Hierdie boek sal enige tyd hier inspireer om terug te keer na die inheemse waterbesparende plante in hulle tuin. Kyk net hierso. Pragtig. Ja, ek het vandag 'n baie interessante boek, Vreedsame Revolusie, geskryf deur Neil Barnard. Neil was destyds Suid-Afrika se spioenbaas en senior onderhandelaar by die Codesa samesprekings toe die NP-regering hom vasgeloop het teen die ANC. Hy was daardie dag toe die altyd kalm Nelson Mandela sy humeur verloor het, teen F.W. de Klerk uitgevaar het en hy het gesien hoe die morele hoëgrond deur die NP se vingers glip en die ANC die oorhand kry. In die boek gee hy dus 'n indringende blik op wat presies agter die skerms gebeur het gedurende die spanningsvolle oorgangstyd wat Suid-Afrika se toekoms sou bepaal. Ek het vandag hierdie boek, My Ballerina Droom, 'n ware verhaal, geskryf deur Michaela en Elaine de Prins. Michaela was 'n 3-jarige oorlogwesie in Sierra Leone, toe sy op 'n dag 'n windverwaaide tydskrif optel met 'n foto van 'n glimlaggende ballerina op die voorblad. Daai dag het haar obsessie met ballet begin. Sy is kort daarna deur Elaine de Prins, 'n Amerikaanse skrywer, aangeneem en toe Elaine bewus word van haar dogter se belangstelling in ballet, het sy haar dadelik laat klas neem. Sedertdien het sy nog nooit ophou dans nie en vandag is sy 'n hoogs suksesvolle ballerina. Hierdie storie sal enige jong kind inspireer om groot te droom en is ook beskikbaar in Engels, Xhosa en Zulu. Weet jy, dis eintlik 'n inspirerende verhaal vir almal van ons. Dit is wonderlik wat gebeur as 'n saadjie in enige mens en vir alle kind se siel geplant raak. Ons kyk nou na Willow Creek daaronder in die pragtige Nyvallei naby Robertson. Daarna gee ons Willow Creek geskenkpakke weg en maak verlede week se wenners bekend. Willow Creek olyflandgoed is geleë in die Nyvallei tussen Worcester en Robertson in die Wes-Kaap. Die eerste olyfboorde is in 1999 op die plaas gevestig en sedert 2002 word hier ekstra suiwer olyfolie van 'n besondere hoë standaard geproduseer. Die terroir van die Nyvallei is bepalend in die gehalte van die eindproduk. Die kalkryke grond en tipies mediterrane klimaat kombineer om olyfolie met 'n besonder komplekse geurprofiel te lewer. Die grysgroen blare van nagenoeg 250 hektaar olyfbome met die Rabieberg in die agtergrond skep 'n gevoel van tydloosheid en rustigheid, selfs in die druk oesseisoen. Die aanplantings op Willow Creek is te ekstensief om slegs op hande arbeid staat te maak om al die vrugte op die optimum rypheidsgraad te oes. 'n Meganiese oesmasjien word dus ingespan wat ook tot gevolg het dat die tydsverloop van boom tot verwerking geminimaliseer word, 'n faktor wat direk verband hou met die kwaliteit van die olyfolie. Die Piralisi Leopard 8 masjien beskik oor die nuutste tegnologie om ekstra suiwer olyfolie van die beste gehalte moontlik te verseker. Die olywe word gewas, met 'n hamermeel fyn gekap en in malakseerbakke gemaal, totdat die olie van die olyfpulp begin skei. Die temperatuur word deurlopend onder 28 grade Celsius gehou, sodat die geur behoue bly. Daarna word dit na die sentrifuge gepomp, waar die olie van die pulp en vrugtewater geskei word.
Dit word dan in vlekvrye staaltenke onder argongas geberg om dit teen oksidasie te beskerm. Die finale stap in die proses om 'n uitstekende ekstra suiwer olyfolie te skep, is die noukeurige versnyding van verskillende kultivars om sodoende 'n komplekse, gebalanseerde olyfolie te vermeng. Ons Nye Valley ekstra suiwer olyfolie is 'n delikate olyfolie en ons verpak hom in die standaard olyfoliebottel sodat ons die mees bekostigbare produk aan die verbruiker kan bied. Ons Estate Blend ekstra suiwer olyfolie is 'n medium intensiteit, maar wat hierdie produk so uniek maak is die gepatenteerde spuitbottel. Dit is absoluut gerieflik, beheerbaar en ekonomies om dit op hierdie manier te gebruik. En as jy eers hierdie bottel in die hande gekry het, sal jy nie met enigiets anders wil gekook nie. Ons Directors Reserve intense olyfolie is iets wat ons spesiaal vir die olyfoliekonnoisseur versny. En ons is baie geseënd dat plaaslike en internasionale beoordelaars jaar na jaar hulle regmerkie agter hierdie ekstra suiwer olyfolie sit. Willow Creek bied ook 'n reeks gegeurde olyfolies. Die geure wissel van staatmakers soos suurlemoen, jalapeno en knoffel tot eksotiese geure soos persiese lemmetjie en truffel. Dit is ideaal om sekere geure in jou geregte te aksentueer of om spesifieke bestanddele te vervang. Die natuurlike pasmaat vir olyfolie is balsamiese asyn. En Willow Creek se oorspronklike wynkelder word weer benut, maar vandag is dit nie wyn wat in die houtvate verouder nie, maar Cabernet Sauvignon asyn, wat volgens die balsamiese metode gefermenteer en verouder word. Hulle voer ook 'n balsamiese asyn, sowel as 'n balsamiese reduksie uit Modena, Italië in. 'n Reeks gegeurde olywe, tapenade en olyfpestos vul die olyfolie en balsamiese asyn aan. Natuurlik, gesond, geurvol en veelsuidig. Willow Creek se olyfolie verander selfs vars brood in 'n feesmaal. Maar proe is glo. So gaan kuier gerus op hierdie landgoed in die Nyvallei. Jy sal die heilsaamheid van Willow Creek ervaar in die natuurskoon, die landelike rustigheid en natuurlik die heerlike olyfprodukte. Die hele reeks produkte word te proe aangebied in die winkel op die plaas en in die bistro kan die heerlike kaasbord of ligte maaltyd geniet word. Die lokaal met 'n gesellige stoep is uitstekend vir funksies en troues en die konferensiefasiliteite is volledig toegerus. Willow Creek, goedheid is in hulle natuur. Ai, mense, om verlang ek na huis, dit is mos my wêreld daai. Jou valley. My vallei. En nou interessant om te sien hoe hierdie wêreldklas olyfolies daar vervaardig word. Wel, soos ons al sê, ons gee 5 Willow Creek geskenkpakke met hulle gegeurde olies in weg. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Willow Creek na 34084. Die sluitingsdatum van hierdie kompetisie, donderdag 20 Julie. Weet jy, hulle gee nooit vir ons ou ietsie nie. Ons gee dit altyd weg, maar ek kry nooit uit. Maar ons is lief vir mense. Ja, nee, maar ek ook nie. Kan jy ooit kook? Kan jy ooit kook? Natuurlik kan ek kook, man. Wat bedoel jy? Verlede week het ons 2 pikniksakke vol First Choice gegeurde melkies wat jy vir mix kan gebruik, weggegee en die wenners daarvan is Jacques Koekemoer van Witbank en Olivia Paulsen van Rustenburg. Woho, baie geluk. Wel, aangesien jy kook, nooi ek myself nou net hierso uit vir aandete. Laat ek jou vertel, weet jy hoe lekker is dit as jy 'n lekker steak vat en jy smeer dit met hierdie olyfolie en jy braai dit dan. Regtig. Dis regtig amazing. Jy dink ek weet niks? Nee, ek onderskat jou glad nie, pappa. Nou terug na Renet, want ons het nou so gepraat om kos, ek is nou baie honger. En sy het hierdie wonderlike voorreg om met hierdie produkte van Willow Creek en First Choice in haar kos te gebruik. So, kos gaan na Renet. It's a brand new day. The sun shines in the sky. So here I am, hold my hand. Don't worry about a thing, 'cause it's all good. 'Cause it's all good. Blood orange, truffle, koriander, Persian lime en jalapeno. Dis maar 'n paar van die gegeurde olyfolies van Willow Creek. Leopard Sleep Cabernet Sauvignon, heerlik saam met ryk rooi vleisgeregte soos beef bourguignon of beestert. Nou ja, die hoender is natuurlik die hoofspeler vandag.
Maar ek het natuurlik iets anders bygebring wat ek nou na die melkter toe wil trek, ietsie roomerigs. Maar voor ek daar gaan wil ek net vraggies net sê, daai Willow Creek is vir my net elke jaar beter. Hulle bring nuwe goedjies by. As dit nodig raak vir 'n vye smaak in balsamiekasyn, is hulle daar. As dit nodig raak vir granaat in balsamiekasyn, is hulle daar. Dit is die wonderlikste voorreg. En baie geluk ook aan hulle vir al hulle pryse. En dan First Choice ook. Wat wil 'n vrou meer hê as om met botter en olyfolie na hartelus te kan kook? Nou kom eers nou terug wat ek hier gaan doen. Camembert het ek oopgesny en toe het ek blou bessies, omdat dit so goed gaan saam met rooi wyn en ek wil ietsie vrugtigs bybring, het ek die blou bessies hier ingedruk. 'n Wenk wat ek kan gee, sny jou camembert terwyl dit nog uit die yskas uitkom en los hulle dan so rukkie dat dit begin sag raak. Dan gaan die bessies makliker daarin. Want wanneer jy dit nou gaan gaar maak, want dis my volgende stap, is om dit net so onder naby aan die rooster te hou dat dit begin sag word. Jy wil hulle nie wegbak nie, hulle raak weg, dit word olie. Moet dit nie te lank bak nie. Net so onder die rooster sodat hierdie kaas begin sag raak en melkerig raak. En dan gaan ons rooiwynsous daarbey maak saam met hierdie heerlike hoender wat daar in hy oond besig is om te braai. Nou die program het eers aangaan terwyl ek al hierdie goedjies in plek sit. There are things in life which people just love. Little things, big things, beautiful moments, and great memories that they only entrust to one. We want precious possessions to be well protected and faithful friends to be handled with the utmost care. We want recipes to be perfect and food to be always fresh. For everything you really love. That's Miele. That's immer besser. Ontbytsake projekbestuurder Estel van Staden beplan 'n sakefokus in die omgewing van die Waterberge in Limpopo, al die pad van Bella Bella tot Mokopane. Soos jy 'n besigheid in daardie omgewing het, maak 'n afspraak met Estel. Dit word uitgesaai op 23 September. Gesels verder met Emma, hier's soveel goeders om te vra. My kop raas behoorlik. So Emma, we talked earlier about the protection of children and how vital it is. Like we've made a decision, unfortunately. Jammer vir julle, ons wys nie kinders van ons babatjie nie, foto's van ons babatjie nie, because we have a limited time to protect their privacy. I don't have the right to his image as yet, I've learned. And also posting naked baby pictures of your children. It's cute for people. Facebook's there, but what are the pitfalls of doing that kind of thing for a parent and a child? Well, I think there are two issues. The first is the naked pictures. My very strong advice to everybody is never post any naked photographs of your children anywhere on social media. Now, I'm not worried about you taking them, but I am worried about that content landing up in the wrong hands. The government came out a couple of years ago and said that any parent who shares any naked photograph of their children anywhere on social media will be prosecuted for child pornography offences. I don't think that's the case because there isn't a sexual exploitation of the child, but I do worry that that content that you put online lands up in the wrong hands and suddenly gets copy-pasted onto some unsavory website. Now, in terms of the privacy, that's a whole lot more interesting because in South Africa, the test for privacy is, do you have a reasonable expectation of privacy in a particular set of circumstances? It sounds like a difficult legal test. It just means, is this private? If you take a picture of me now, are you infringing my privacy? If you take a picture of me naked in my house, are you infringing my privacy? And what that test means for how we use social media is the more you look after your privacy, the more privacy you have. So what that means for you, the more pictures you share of your children, the less right to privacy they automatically have, which is something I think that people are not thinking about. And particularly in South Africa, I think we're very far behind the international conversation. So I think it's something that parents need to decide up front. Do you want to give your children a digital footprint, which is going to follow them for the rest of their lives, without them telling you that that's okay? Gosh, and how can they tell you that until they act? Because they don't even know. We don't even understand what's happening, never mind our children. How do we protect them? I mean, gosh, this is amazing. Facebook keeps families connected from all continents. But now you're saying it's too dangerous. Well, I think that social media, if used correctly, is the most incomparable tool from a professional point of view. You know, when I left a big law firm that I worked for, everyone was like, oh, we're so worried about you. How are you going to make clients? How are you Little going to make did they know Emma's going to be the girl. And I said, well, thank you. And, you know, if it doesn't work, I'd be very grateful if you took me back. And I've been busy every single day for 4 years. I've never spent a cent on advertising. I've never spent a cent on marketing. I'm able to, you know, style myself as the social media expert in the country
whenever I want to. Twitter is my constant open door policy. So from a professional point of view, it's amazing. From a personal point of view, keeping up with your connections all over the world, WhatsApp groups, these tools are incredible. The point is, if used incorrectly, that's when the danger comes in. Yes, I've got your book here. What I found fascinating, it's don't film yourself having sex. I don't know who still does this, but people still do, and then it gets out in the wrong hands, even if they don't want it to. But what's fascinating, I open it up into this. Don't be a racist ever, but in particularly, don't be a racist online. Yeah, well, I think what we've seen with the emergence of social media is that people are being called out. You know, the message now is you've got to confront racism in all its forms. And I think that, you know, gone are the days where you were sitting around a dining room table and someone would say something racist and you'd just change the topic and move on and not get involved in that conversation. I think the message now is that we have to confront that kind of content. And, you know, the penny sparrows of this world have always existed, except they made those comments in the confines of their sitting room, of their dining room, to their family, to their friends. And now social media actually is a platform where we get to see who people really are, especially with the heat of the moment content. You know, it's a very raw expose of who a person really is. It's a much more accurate reflection of somebody rather than just the CV that they send for a job application. But Emma, that's very scary as well, because we're all a package though. We're not just that one activity, and a lot of things gets pulled out of proportion. Like a screen grab gets sent and somebody gets vilified and basically killed online. Yeah, well, the digital vigilante mob is a very powerful, very scary group of people, and often we see that the backlash to content is even worse than the original content. But there are 3 rules of thumb. There is no context on social media. We don't see what comes before, we don't see what comes after. There is very little tone. Emojis can help. You know, but if I say something to you now, hopefully you'll know if I'm joking. But if I put it online, it's very difficult to get tone. You know, an emoji will help, but in general, the rule is that it's difficult. And you lose control over your audience. Because what's funny to you and your girlfriends over a glass of wine on a Saturday night isn't always going to be funny to the boss on Monday morning, or indeed to the police. So context, tone, and control of audience means that we have to be hyper careful and hypersensitive about what we're posting online. Sjoe, Emma, you and I can chat forever because we've got so much to say. Al wat ook vir julle kan sê is julle kan nie op sosiale media sê ek is so gatvol vir my baas nie, because he is going to hear about it, en dan mens weet nie wat dan kan gebeur nie. Ons kyk nou na 'n musiekvideo van Krizaan en dan gesels Dawie weer met Tasha Bester van Snappy Home. Jy het opgekyk, jou knie gebuig en jy het gevra vir my tyd. Net 'n jaar en as dit klaar is, sal jy my weer vra vir 'n bietjie meer, 'n jaar of 2, tot ek 100 vir jou gee. En vir my lê 100 jaar op jou gesig, 100 vrae, my antwoord op my lippe klaar. 1000 Weet jy, iemand wat het hier gebruik maak van die nuwe ding, en dis die internet en apps en daai goeders, is Tasha Bester. Sy's 'n regte entrepreneur. En jou besigheid se naam is Snappy Home. Jy's die bestuurende direkteur. Hallo Tasha, weer 'n keer, nie was laas keer ook hier gewees. Ja, ons was laasweek by mekaar. Lekker om terug te wees. Ons gesels nou, ons praat nou oor goeders soos byvoorbeeld wanneer jy nou trek. Dis nou skoonmaak en die nutsman en die stoorgeriewe, nakomme sertifikate, afsluit water.
al daai 'n hele ou pot vol goeders. Kom ons begin voor. Vertel my weer vir ons, wat doen Snappy Home? Kom ons begin daar, so net vir die kykers weer vertel. Dis al daai dienste rondom die huis, geen nie om wat dit is nie. Het ons gevat en bymekaar gebring in die palm van die hand van die kliënt in die vorm van 'n app of 'n toep, soos hulle in Afrikaans sê. Ja. 'n Toepassing. Jy laai die ding af en daar kry jy nou alles wat jy En daar's alles daar. Alright, so laasweek het ons nog laasweek het ons gesels oor al die aanbiedings en goeders wat jy nou kan doen. Daar's verskeie goeders wat jy kan doen en so. Maar vandag, waaroor praat ons vandag? Ja, ons het laasweek lekker gesels en ek wil vir die kykers dankie sê. Ons het gepraat oor trek laasweek en hoe ons die kykers kan help by die ambassadeur wat uitkom, al die beplanning doen. Maar nou wil ek vandag bietjie en dankie vir die ondersteuning. Ons was oorweldig. Is dit so? Ongelooflik, Dawie. En ek wil nou vandag vir die kykers bietjie gesels. Die trek is die een ding, maar nou is daar al die ander dienste, die nakomingssertifikate, die water en ligte aan en afsluit. Daar's baie keer terugbetalings, daar's die erfbelastings, daar's al daai goedjies, die skoonmaak van beide huise. Ons doen dit alles. So ek wil net so 'n bietjie daaroor gesels en weer sê, onthou daai ambassadeur kan dit alles ook vir jou reël en ons doen al hierdie dinge, van 'n gassertifikaat tot 'n elektrisiteitssertifikaat tot 'n watersertifikaat in die kusgedeeltes. Ons doen dit alles. Moet hulle daar watersertifikate? Ja, Ag, weet jy hierdie verdomde klomp bureaukrate en so. So hoe kry julle dit reg om al hierdie goedes te doen? Ek meen ek kan onthou toe ek met getrek het. Daar's altyd iets. Dis 'n nagmerrie. As jy self dit doen, Dawie, moet jy met al daai verskaffers self werk. Ons werk jy net met Snappy Home en met jou ambassadeur wat jou besonderhede het klaar en jou verwagtinge kan bestuur, want hulle weet wat jou needs is, as ek daai woord kan gebruik. En ons het dan die betroubare verskaffers in die agtergrond wat ons goedgekeur het, wat daar moet wees op tyd. As ek miskien vinnig net weer daai beloftes vir die kliënte kan noem of vir die kykers. Ons is op tyd en ek wil vir jou sê, gister was ons 100% op tyd. O, fantasties. Nou, met al ons werk wat gedoen is. Maar hierdie ou spulletjie kos nou geld en so. Hoe weet julle wat die regte pryse is? Ja, hoe is baie belangrik, Dawie. Ja. En die kliënte dink ook altyd betaal ons nou meer omdat Snappy Home betrokke is. Nee, is die antwoord. Dis nee, ek wil die kykers uitnooi om ons te nooi en te toets. Ons is in die middel, maar omdat ons vennote is met die diensverskaffers, vat ons en hulle die geld en ons deel dit. So ons sit in die middel, die kliënt betaal nie ekstra nie. Ons bepaal die tariewe. As ek sê ons, is dit Snappy Home. So daar is 'n tarief per uur en dan is daar 'n tarief wat op die materiaal bygevoeg kan word en ons reguleer dit. En die belangrikste deel is ons waarborg daai diensaflewering. So die kliënt hoef nooit te bekommer nie. Hy betaal vir Snappy Home 100%. Ons hou daai geld in 'n trustrekening en sodra die kliënt gelukkig is met die diens na dit gelewer is, vloei die geld eers na die diensverskaffer toe. En daai gemoedsrus vir kliënt is net prysloos. Weet jy ek meen die idee dat ek in 'n ry moet gaan staan by een of ander ineptokraat met betaal en wat 'n dag vat, ek meen net dit is goed genoeg. Nou as ek julle nou in die hande wil kry, dan gaan laai ek nou die app af. Ek dink die app se naam is seker of die toep. Seker Snappy Home, né? Dis reg. Ja, daar weet ek wil die kykers uitnooi om ons te gebruik en ons te toets. Daar's geen uitroepkoste nie. Jy gaan na jou App Store toe of jou Play Store toe. Jy tik in Snappy Home. Ons bekende handjie kom op. Jy klik op hom. Hy's gratis en voilà, daar's ons in die palm van jou hand en jy kan begin boek. Voilà. Daar's alles nou, dan kan ek julle in die hande kry en stuur ek sommer vir jou 'n boodskap, 'n SMS tipe ding of wat. Of jy kan skakel, maar die beste is alles is op die app. Jy hoef nie te skakel nie. En julle is baie besig. Dit gaan goed met julle. Dit gaan goed met ons besigheid, Dawie, en ek wil dankie sê vir die kykers want hulle ondersteun ons. Onthou nou, né? Ontbytsake advertensies. Hierna is dit tyd vir Sake Fokus saam met my goeie vriend Langarm. Just Water. Meer as net water. Welkom by ons vinnige Sake Fokus in die noordelike voorstede van Johannesburg. Dis 'n gewilde area vir woon en werk hier in Gauteng en ons kyk dan na One2 Smile, 'n tandheelkundige besigheid wat 2 praktyke in hierdie omgewing het. One2 Smile is 'n familie- en kosmetiese tandheelkundige praktyk in Bryanston en Kyalami. Daar is niks soos 'n perfekte glimlag om selfvertroue en 'n positiewe selfbeeld uit te straal nie. En dit is waarna ons streef, om perfekte glimlagte te skep. One2 Smile se doelwit is om die beste behandelingsplan volgens jou eie behoeftes en voorkeure saam te stel. Met net die beste tegnologie in tandheelkunde tot hulle beskikking, beteken dit dat hulle akkuraat en vinnig te werk kan gaan. Met kreatiwiteit, werkstrots en tegnologie is ons hier by One2 Smile in staat om jou probleem klein en groot in een dag op te los. Skakel gerus One2 Smile vir 'n komplementêre glimlag of blykingsevaluasie. Hulle kan dalk die glimlag skep wat jy altyd wou gehad het in een dag.
Ons kyk nou na nog 2 besighede in die noordelike voorstede van Johannesburg. Albei van hulle kan handig te pas kom in jou huis en tuin. Dis Wondercoat Professional en Designer Pool Covers. Wondercoat is in 1973 gestig en is een van die oudste verfname in Suid-Afrika. Dit maak Wondercoat 'n gekende produk in die verfindustrie met vele verfaanwendings. Met 'n fabriek in Gauteng en takke in Port Elizabeth en Welkom, word Wondercoat produkte versprei na alle areas in die land vir 'n betroubare en professionele keuse in verfbenodigdhede. Met die stigting van Wondercoat het hulle ook een van die grootste verfkontrakteur-operasies besit en het so waardevolle insig verkry in die behoeftes van groot kontrakteurs. Die Wondercoat-reeks sluit alles in: dekoratiewe muurverf, dakverf, houtverf, metaalverf, vloerbedekkings, verseelaars, industriële verwe en water- en vochtdigting. Wondercoat, gewaarborgde kwaliteitprodukte wat hulle self deur die jare oor en oor bewys het. Dis die professionele keuse vir gemoedsrus. Designer Pool Covers in Randburg is 'n verskaffer en installeerder van hoëgehalte ingevoerde outomatiese en plaaslik vervaardigde swembatveiligheidsprodukte. Die maatskappy se vennootskap met vervaardigers en leweransiers bied jare se kundigheid sodat Designer Pool Covers sy kliënte van net die beste kwaliteit, die mees omvattende waarborge en mees bekostigbare pryse kan voorsien. Die maatskappy gee voorrang aan swembadveiligheid en moedig ouers aan om kinders daarvan bewus te maak. 'n Swembad is groot pret, maar dit kan ook gevaarlik wees en moet met respek behandel word. Die beste belegging wat jy kan maak as jy 'n swembad het, is om dit met 'n seil of net te bedek. Designer Pool Covers se produkte is duursaam en maklik om te onderhou en hulle beskik oor ervare personeel wat 'n professionele diens lewer. Skakel hulle gerus vir 'n gratis kwotasie op 'n verskeidenheid produkte. Baie dankie aan almal wat deel van vandag se program was. Ek herinner dan net dat Ingrid Bradfield tans nog besig is met 'n sakefokus van die Breede Riviervallei tot in die Oeverberg, daaronder in die Wes-Kaap. So skakel haar gerus as jy 'n besigheid in daardie deel van ons land het en kom wys ons wat jy doen. Hierna gesels Dawie met Emma Sadleir. Die Ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Eqstra Flexi Fleet. Maybe at the moment Emma te gesels. I've been listening to you and Eloise over there. Quite interesting. Couldn't wait to speak to you. Okay, let's start at the beginning. Waar begin dit alles? Where did you start? Why did you study law? Well, I almost got into it accidentally and then absolutely loved it and worked at a big law firm called Webber Wentzel, and I was in the media law department and I just loved it. And then I went and I studied in London for a bit. I did a master's at the London School of Economics and I came back and suddenly my clients weren't just journalists anymore. They were just ordinary people finding themselves in enormous amounts of trouble because of what they were posting on social media. But did you grow up in a house? Was your father a lawyer? He's not a lawyer. I don't have any lawyers in my family. It was totally accidental, but I've got a real passion for the law, and I think as far as law goes, I'm certainly in the most glamorous area that you can get into when it comes to law. I must say I'm very jealous because there are 2 universities now that I would absolutely give my life. And that's the London School of Economics and MIT. Mm-hmm. Those 2 places are just the most amazing places. It really was magical. What was it like? It was just extraordinary. I think there's nothing more indulgent than studying after working, because you really just have an appreciation for the quality of the lifestyle. It was incredibly academically indulgent. And it was just when everything was changing from traditional media to social media, you know, from the journalists getting into trouble to ordinary people, where we start giving cell phones to children and letting them have this incredible power of voice. And it was a very interesting time. I wrote some fascinating
papers on, for example, tweeting from the courtroom, something that we just wouldn't have had to deal with 5 years ago. And I got to meet some fascinating people like Julian Assange, before he was. Oh, what do you think of him? What's your philosophical view on, you know, well, I have what to he's say, doing? I was a bit of a groupie before I met him, and then when I did meet him, he was a bit creepy, so I was really disappointed, and I wasn't totally surprised. Julian Assange, net so geloof. Dis die ou wat hierdie klomp inligting oor die Amerikaanse geheime uitgelap het, en he's currently hiding in an embassy still in London somewhere. Yeah, I think he's allowed out, but I don't think he has gone out yet. Yeah. So yeah, he was the brains behind WikiLeaks, and you know, I did have some theoretical problems with it. For example, I think all those releases, if they'd just taken a bit of time to redact some of the information, we would have still got all the important information, but without compromising various people. But there's a bit of a balance here, that you are obviously very much in favour of personal, individual privacy. But what's your view on secrets, state secrets, government secrets, for instance? Well, I think sunlight is key. You know, I got into the law that I did because I'm such a fanatic about freedom of expression. And a lot of people, you know, when I finish my talks, they say to me, oh, but what about freedom of expression? And I say, yes, freedom of expression, especially in modern day South Africa, is crucially important. It has to be jealously guarded. It's the cornerstone of our democracy at the moment, I think. But what people really need to understand when they get on their cell phones, when they get on the internet, is that the right to freedom of expression is not an absolute right. You know, my right to freedom of expression can be restricted when it comes into conflict with your right to privacy, your right to dignity, your right to reputation. No, you're not going to get out of this corner. Let me go and push you back again. And that is, what's your view on governments? Do you think government should have secrets? I think that sometimes secrets are important when like it what? comes to... Can you give an example of what? Like when it comes to safety, secrets? nuclear secrets I think are very valuable. I have fundamental issues with our key points legislation in South Africa, and I think perhaps what has been so fascinating about the Gupta leaks, for instance, emails, isn't that an example? Can't the Guptas take somebody to court and say, listen, you're not allowed to have these emails? So it's fascinating because from a privacy point of view, so certainly there are laws against hacking, the unlawful interception of data, Section 86 of ECTA. If they find out who's behind this, although the journalists won't be forced to hand over who their sources are, because thank goodness that is still jealously guarded in South Africa. Yeah. But if you could find out who it was, I suppose it's very similar to Mantu Shabalala Msimang's, when her health documents, her medical records were released when she was in hospital. Now, the nurse who leaked those documents is still... She left the country, but still should have been prosecuted. That doesn't mean that the media can't publish, because there is a special defense to the right to privacy. The first is consent. You know, you can publish those naked pictures, I give you permission. You can publish that I'm HIV positive. Here's the consent. But the more interesting defense is public interest. Yeah. So when the benefit to the public outweighs a person's right to privacy, then you can infringe that person's privacy. Exactly the same with Judge Mabel Jansen. That was a private message on Facebook between her and one other person. Yeah. But it was of manifest public interest that we knew that a high court judge held those kind of views, and that therefore the benefit to the public outweighs that right to privacy. Are we not, maybe, isn't it too much protection? Are you putting too much emphasis on protection? You mentioned, for example, kids. Now, my kids, I just adore them. And we take pictures of them in the bath, for example, all that. And I would like to send it to my mother. And we've got an WhatsApp group as an example. It's encrypted on both sides. That should be fine. Yeah, I'm happy for people to share content on WhatsApp. You've still got to guard against the fact that if you're sending it to somebody who you don't necessarily trust, they could send it on. But provided you're sending it to people who you trust, I'm very happy for you to share content on WhatsApp groups, even naked pictures of your children, the sweet little picture of your child in the bath, the toddler running down the beach with its little hat on. Very happy for you to put that on WhatsApp on a closed group. My worry is where you start putting it on more traditional social media platforms, because, you know, just because it's a private account today, it doesn't mean that it's a private account tomorrow. These companies change their rules every single day, and they owe us nothing. Emma, listen, we've got to stop. Emma Sadleir, ons sal baie lekker om te gaan. Langarm, jy's lekker jaloers, né? Hy gaan vinnig vir ons weer op sommige gesels ons verder. Ontbytsake projekbestuurder Estel van Staden beplan 'n sakefokus in die omgewing van die Waterberge in Limpopo, al die pad van Bella tot Mokopane. Soos jy 'n besigheid in daardie omgewing het, maak 'n afspraak met Estel. Dit word uitgesaai op 23 September.
Dawie en Emma praat oor kaalfoto's. Daar gaan nie baie kaalfoto's wees hierdie weekie want dit gaan koud wees. 'n Koue front het oor die land inskuif van Saterdag aand. Reën langs die Wes- en Suidweskus. Kyk al hierdie koue weer wat inspoel vanuit die Wesheid as gevolg van hierdie stelsel. Ook sneeu wat oor die hoërliggende gedeeltes van die Wes-Kaap kan voorkom. Skrapse reënbuie langs die kus as gevolg van daai stelsel wat maandag oor die noordooste van die land gaan wees. 'n Opvolger wat vinnig oor die land in beweeg teen maandag. So toestande gaan nie waarlik opklaar nie. Weereens koue weer wat inspoel met daai skrapse reënbuie langs die kusgebiede wat sal uitbrei tot oor die noordooste van die land. Die koue weer teen Dinsdag en Woensdag. Aflandige lugvloei wat die maksimum temperature langs die Weskus van Namibië gaan opstoot Woensdag. Meestal sonnig, matige toestande Donderdag, maar ons onthou nog steeds baie koud in die aand en in die vroeë oggende. Terug na Dawie en Emma. Ubaru met meer as 85 jaar se ondervinding in die landbousektor is voorware staatmaker en die trotse borg van Ontbytsake se weervoorspelling. Ubaru, in lyn met die boer. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Emma Sadleir met ons gas is vanoggend. You and Eloise spoke about, things like, you mentioned racism. Now, I'm not making a point specifically about racism, but the point I want to make is that perhaps there is too much political correctness. Perhaps we are being forced into a certain, and a drukgang. We all have to think exactly the same. Don't you think that's a valid comment? Yeah, it does make me nervous because I think that people should be able to express who they are. But the problem is where that expression starts infringing on other people's rights to dignity, to reputation, to privacy, then the law has to start getting involved. And certainly where we've seen the most development from a South African point of view is when it comes to hate speech. We see countless complaints laid at the Human Rights Commission. We've seen a lot of people taken to the Equality Court for racism, and indeed charges of crimen injuria, infringement of dignity, which is actually a criminal offence laid against people because of content on social media. Yeah, but one of the requirements, if I'm not, correct me if I'm wrong, but it needs to be published, and I think it needs to be published in a way that the intention is for more people to actually hear this or see this or read this. So at the moment it has to be seen by just one other person. So if I say something directly to you, one other person is sufficient. Okay. But, with the emergence of the screenshot, even if you've just said something to 12 people on a WhatsApp group, somebody takes a screenshot and they tweet that, the automatic effect will be that a much broader audience sees it. Under the Cybercrimes Bill, which is just been released, there's an updated version, which Parliament is considering at the moment. There they give themselves the power to prosecute people, even if it's a direct message. So at the moment we require publication for all the laws to be triggered, but what will happen with the passing of the Cybercrimes Bill, if it stays in its current format, is that those laws will be triggered just by me sending you an email, even if it's just to you and there's no third party copied. That doesn't sound right to me. Yeah, it starts feeling a little nanny state-ish. Yes, it starts feeling a little bit like Big Brother's watching us. Yes. And there was something else which made me feel a bit like that. When the Ministry of State Security issued a statement saying that they're considering introducing legislation to deal with fake news. Now, that's not something that intelligence should be worrying about. That sounds a little bit like government trying to, cover itself. Yeah, I think we've got to try and push the message that the answer to bad news, the answer to incorrect news is more news, is more expression. Let's cure it by expressing more. Yeah, but talking about new legislation, I've got a suspicion that the politicians are just so far behind the curve that they're continuously trying to catch up and they will never be able to catch up. They never will be able to. If we look at our constitution, one of the newest constitutions in the world, a brilliant constitution, even when that was enacted in 1996, we could never have foreseen that we'd be communicating in the way that we do now. We're still dealing with copyright laws from the 1970s. It's very difficult to interpret these very old laws onto these very new platforms. And if you followed the secrecy bill with any kind of interest, you'll see how long it takes for legislation to wind its way through Parliament. And what we're dealing with today is going to be totally different to what we're dealing with in a year's time, especially when it comes to social media. Who knows which apps we'll be using next year? Essentially what you're talking about is law when you talk about the cloud or the internet or the stuff that's out there. And that's not necessarily with in a country because it's international in a way. Isn't it time to look at countries in a different way, in more of a community? Yeah, maybe it's absolutely. The trans-jurisdictional nature of the internet is possibly one of the trickiest things about my job. We're going to prosecute somebody that says something in Russia, for instance. Exactly. And even to go back to the point about legislating against fake news, well, if we introduce legislation that applies in South Africa, there's nothing stopping that fake news coming in from every other country around the world. So the trans-jurisdictional issues are immense. The only thing that the whole world can agree on is child pornography.
That seems to be literally the only thing that everybody can agree on. Otherwise, every country has its own laws, and especially America seems to do its own thing. You know, they have immunity against people who provide notice boards and that kind of thing. So if we want to sue Facebook, we've got to follow them to their jurisdiction and apply those laws, and that's very tricky. Ons gesels nou verder. My grootste probleem met al hierdie tipe van goed is dat ek glo persoonlike individuele vryheid en verantwoordelikheid. En net skep vinnig vir die kos op, haar verantwoordelikheid is om magies vol te kry. Die first choice egte suiwelroom is ideaal vir bak en kook en kan vir maande in die onoopgemaakte houertjie gehou word. Ek het nou rooiwynsous gemaak deur van daai pansappe wat uit die hoender uitgekom het. In rooiwyn is dit wat ek net vinnig laat bietjie opkook het, saam met 'n klein bietjie kaneel en naaltjies. Jy moet altyd herhaal. Toe ek op 'n stadium in my lewe gordyne gemaak het en kamerversierings gedoen het, was daar altyd gesê wat jy daar doen, moet jy daar doen, moet jy daar doen ook. Selfde in kos. Herhaal so 'n bietjie van die geure sodat dit aanskakel by mekaar. Op daai noot ek het 'n klein stukkie eiervrug vir elkeen gebraai, want my kop het gegaan ook na moussaka toe, wat lekker saam met kaneel is. Gedink aan ietsie wat 'n mens hierby kan bedien. So ek het skuiwe, eiervrug en kaneelbotter gebraai en dit gaan ek hierby bedien. Nou ja, vir die rooiwynsous het ek 'n groot klomp koue botterblokkies ingeklits. Dit gaan nou, hy gaan nou moet staan sussie, as jy wil. Daar gaan ek nou die rooiwynsous bysit hier, so dis amper 'n rooiwyn hoender met daai heerlikheid van kaneel, wat ons laat dink aan melktert. Kyk net hoe lekker het hierdie kaas nou so romerigheid bygebring in daai bessies. Alles wat goed werk by rooiwyn en kos. Nou ja, ons gaan net nog proe, terwyl Dawie nou eers gesels met Emma, gaan ek hierdie goed nader bring. Leopard's Leap Cabernet Sauvignon, heerlik saam met ryk rooi vleisgeregte soos beef bourguignon of beestert. Willow Creek, Suid-Afrika se mees bekroonde olyfolie. Hello, Emma, this is the last shot that we're going to talk. Unfortunately, there's so many things I still want to ask you about. Okay, you are this, what's the word? Hard-nosed lawyer. Is that the right expression? I'm not sure about hard-nosed or lawyer, actually. I feel like sometimes I'm more of a psychologist or a counselor than a lawyer. Do you do court work, for example, as well? I don't go to court. I'm not on the practicing role. I do a lot of legal consulting. Okay, so it's consulting mostly. Yeah, it's mostly consulting. And, you know, the legal background is extraordinarily important, but as we've discussed a moment ago, the law is often too slow. So sometimes I'm more of a reputation management specialist, sometimes I'm more of a psychologist, and mostly I'm an educator because I give these public talks literally every single day all over the country. Well, obviously, I mean, this is your passion. You can see this is your passion. But what is your real passion? It seems to be people, mostly. Yeah, people. I love helping people. I'm also a major horse rider. I've been doing that. Yes, I am. So I've been doing that since I was little. My mum owns a horse riding stables. So I was born into it. But yeah, you know, from a legal point of view, I feel like it's not work. You know, I feel like staying on top of developments, reading all the new developments, what apps we're using, which cases are being heard around the world. The world has become a village when it comes to social media, so I really need to stay on top of what's going on everywhere. A couple of personal things. Apparently, you absolutely love snakes. I don't know where you found that, but I am terrified of. I can't even look at pictures of snakes in books or on television. I get the worst nightmares. I'm definitely not a fan of snakes. Yet it seems as if you still like nature. Oh, I love nature. Yeah, I'm a country girl. I grew up on a plot, and if I don't get out to the farm at least 3 times a week, then I go a bit mad. If you didn't decide to become a lawyer, what else? I think I would have done something with children. I think maybe a nursery school teacher or a teacher in a primary school. I think definitely something with children. The young give me energy. Okay, apart from horse riding, is there somebody special in your life? What do you do over weekends? I feel like you're a bit skilled at this. I never talk about my private life. I do have a very nice Afrikaans boyfriend. The Kyknet viewers will be pleased to hear. And they're the best, I can promise you. Oh, he certainly is the best. No, so what do you do over
over weekends? Do you have any? So often horse shows. So work doesn't keep office hours because particularly with social media, often big developments happen late at night, over the weekend. So there's a lot of work that goes on. I've just finished writing another book. So that certainly didn't keep 8 to 5 office hours Monday to Friday. That was all hours of every single day, but that's done and that'll be coming out soon. And that's going to be a survival guide for teenagers. So something that I think before any child is given a smartphone, they should be absolutely forced to read it. Things keep on changing, but still things are more or less the same. So you have to stay abreast with the technological developments, I guess. What's the world going to look like 10 years ago? Just imagine where we were 10 years ago, where we are today. What's it going to look like in 10 years' time? I think we have absolutely no idea. I think as far as social media is concerned, we're still reading the table of contents when it comes to, the book of social media. We've got no idea how we're going to be communicating in a few years' time. Certainly, I've seen a big shift to live broadcasting. So Instagram Live, Facebook Live. We saw somebody fired from UCT, from the university, a couple of weeks ago for live streaming a woman who was breastfeeding, expressing breast milk. So there seems to be a big shift from, pre-edited, prior control content being published on social media to just oversharing, live broadcasting what's going on in your life contemporaneously. So I think that comes with its own set of issues. I think what you need to use is just common sense. Absolutely. I was having dinner with a friend of mine in London recently. I was doing some work abroad and he works at one of the biggest law firms in the world. He's a genius and he was telling me, he kept asking me, what do you do? And I tell him about my talks and speaking to corporates and speaking to children and universities, and he's just like, I just don't get it. And eventually he said, so you teach common sense. That's what you do. You just teach common sense. And I said, absolutely. I'm afraid common sense is just not that common anymore. But you like this sort of stuff. I can see you're totally relaxed. I mean, you look at you, smiling, you're laughing, and you present it, isn't it? You present it as well. Yeah, I've done a little bit of work on TV. I think that it's an incredible platform for getting my message across. So I do like to do a bit of TV, and it really breaks my heart when people phone me and they tell me that they've been fired, or they tell me they've been expelled from school, or they're naked pictures of them all over the internet. Because once it's done, it's done. And the internet is such a permanent place. For you to recover from that is very difficult. So I think the only way we can really cure that is to do the educational work, which is why I spend so much time on airplanes, traveling around the country, trying to speak to anybody who'll listen to me. But should we be scared of the internet? Should we be scared of new technology? Yes, I think we should be. I think it should still be embraced, but I think a cautious fear is a very good thing. I think a lot of what I do, especially with the children at schools, is kind of like the modern day equivalent of the drug talk. You aim to scare a little bit, because I'd much rather they took that moment before they published that thing or sent that naked picture and took that moment to decide not to do it or say that incredibly harmful thing. Cyberbullying, the issues around cyberbullying are immense, rather than they do it and then they phone me and it's done, and once it's done, it's done. It's a very permanent record that will follow you for a long time now. Emma Sadleir, baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak het. Jy moet sê dis 'n plesier. Dis 'n plesier, dankie. Dis wonderlik om jou te gesels, baie lekker om jou te gesels. Ek kan vir ure met jou gesels. En ek kan sien jy's regtig waar passie vir die goeters wat jy doen. Dankie dat jy 'n draai gemaak het. Ons kyk nou vinnig na Wynand Strydom se musiekvideo Katrina, en dan se tyd om te sê goodbye, maar ons gaan eers proe. Sê vir my, Katrina, is jy nog lief vir my? Met al my gedrinkery en die laat komery. Sê vir my, Katrina, jy nog respek vir my? Dit kan nie goed wees om so alleen te bly. Ek dink terug aan jou dag, toe ek by jou wil wees. Ek weet nou, Katrina, dit was 'n lus vir vrede. Sê vir my, Katrina, is jy nog lief vir my? Sê vir my, Katrina, wil jy nog by my wees?
Baie dankie Emma, dat jy by ons het raai kan maak. Ons gaan nou vir jou kos gee, 'n bietjie wyn gee. Ons gaan nie hierdie foto's publiseer ernstig. Jy kan maar groot sluk vat. Ek sien jy druk met die bottel uit daar agter. Definitely don't take a picture of me now. Wat agter die kameras gebeur by Ontbytsake, bly agter die kameras by Ontbytsake. Baie dankie dat jy saam met ons gekyk het. Dit was lekker om te luister na julle geselsie. Ons wil jou van hierdie wyn gee van Leopard's Leap, 'n Cabernet Sauvignon. So sit die foon weg en dan kan jy een of beide van hulle drink saam met jou Afrikaanse man en baie sterkte vir al jou toekomstige dinge en vir die nuwe boek. Dankie, Excel, baie dankie. Sjoe, ek hoop julle het so lekker opvoedkundige program gehad soos ons. Dit was wonderlik om al die inligting te kry wat ons kan help. Sjoe, maar vandag se saam. Ja, maar jy kan ook. Dis lekker om iemand te kry wat kan praat. Dis heerlik om so te kan kuier. Dis wat kuier beteken. So wat jy aan kan nie. Buiten eet. Volgende week kuier ons saam met die akteur Armand Oukamp, bekend as Tam van Kyknet se drama reeks Die Boekklub. En in ons sake fokus kyk ons na 'n paar besighede in die vervaardigingssektor van Gauteng. Is jy nie bietjie baie nakies? Het jy nou 'n hele nakie gebyt? Ek is so jammer. Dis baie medisinaal. Weet jy wat te lank vir produseer dis nakies is Zanzibar. En jy mag net nakies verkoop aan net aan 'n regering. Dis natuurlik een van die belaglike politieke stories. Dan smokkel die mense nakies uit. Ai, maar hulle is slim daai mense. Maar julle die kos en die wyn moet altyd saamwerk. Ek hoop julle geniet dit. Volgende week weer. Nakies en kaneel. Hang te kyk. Op jou. George julle. Tata julle.